Goeiemôre, liewe vriende, baie welkom by Huisfiks. Wanneer laas het jy 'n situasie so gekyk en jy vir jouself gesê of miskien vir iemand naby jou, oh, hier kom moeilikheid? Dit gebeur mos soms, veral deesdae in die verkeer, as mens so 'n bietjie rondkyk, dan is daar baie kere wat 'n mens die gevoel kry, hier kan nou 'n ding gebeur. In Spreuke hoofstuk 28 vers 14 word nogal 'n interessante opmerking gemaak, maar belangrik as mens hier in Spreuke is, dat jy sien, hy noem altyd die goeie kant van die saak teenoor die slegte kant van die saak, en dit is nogal belangrik, want dit is dan binne daai konteks wat mense dit moet verstaan. En kom ek lees dit gou eers. Hier in vers 14 van Spreuke 28 staan, dit gaan goed met 'n mens wat altyd versigtig is, maar iemand wat moedswillig is, sal ondergaan. Met ander woorde, Spreuke stel baie duidelik die ding van versigtig. Ek wil amper sê, as jy na die oorspronklike woord gaan kyk, daar is ietsie van 'n waaksaamheid daarbey, né? Met ander woorde, iemand wat sy antennes altyd op is en kyk wat aangaan, teenoor iemand wat moedswillig is. En dis 'n doelbewuste houding. En mens kry dit mos nou soms net in die lewe, dat mense moedswillig is. Trouwens, as ek so terugdink, dan dink ek nogal in kinderopvoeding. Hoeveel keer in 'n mens se lewe moet jy as jou ouer nie vir jou kinders sê, hoorie, maar nou is jy moedswillig. Ons ken almal daai skeidslyn, maar lyk my, ergens langs die pad bly daar ietsie van daai worteltjie van moedswilligheid in 'n mens se lewe. En dan wil die Bybel vir ons sê, weet jy wat, hierdie ding van moedswilligheid is 'n gevaarlike ding. Dis die pad na ondergang. Wees liewer versigtig, wees liewer waaksaam, en dit is die toekoms van die lewe. En ek wil jou weer som net aanmoedig. Die Bybel sê, en ons sien dit mos maar elke dag, as 'n ou moedswillig is, moet jy weet, die moeilikheid wag vir hom. Maar as hy versigtig is, waaksaam is, stadig met die tong, versigtig om te praat, versigtig met sy woorde, dan sien ons mos dat so 'n persoon kom baie verder in die lewe. So ek wil jou sommer net weer vandag aanmoedig. Miskien gaan jy vandag ergens na 'n belangrike geleentheid toe, dalk 'n vergadering waar jy besluite moet neem. Word sommer net voor die tyd so bietjie bidend stil en sê, Here, maak my vandag versigtig, bewaak my hart, bewaar my van moedswilligheid. En terwyl ons oor moedswilligheid praat, soms is 'n mens nou op pad mos na 'n plek toe wat jy weet, jong, dit is nou eintlik my koppie tee vandag hierson. Ek is nou nie mal oor hierdie byeenkomsie wat vandag hier bymekaar is nie. Ek dink in sulke tye moet mens jouself juis waarsku en sê, jong, die Bybel waarsku ons teen hierdie ding. Wees nou versigtig vandag. Vra die Here vandag om vir jou waaksaam te maak in plaas van moedswillig. Dis die verkeerde pad. Vader, dankie dat ons die getuienis in die wêreld op sulke eenvoudige vlakke kan uitleef, deur net eenvoudig versigtig en waaksaam te wees. Bewaar ons van moedswilligheid in Jesus naam. Amen. Mag die Here vir jou vandag seën met 'n waaksame gees. Totsiens. Nader tot die Here, nader tot die Here, Hy sal getrou ook nader tot jou, nader tot die Here.